as hoëpriester en hoof van die Sanhedrin is ek daarvan bewus dat vrae gevra word oor die vervulling van Daniël se profesie rakende die Messias. Soos baie van julle weet, het die engel Gabriël aan die profeet Daniël verskyn en bekend gemaak dat vanaf die bevel uitgevaardig is om Jerusalem te herstel en te herbou totdat die verlosser, die Messias, kom. Daar 69 tye van 7 jaar sal verloop. Kajafas, verskoon tog om jou te onderbreek, maar denk jy nie, jy moet jou verduideliking so bietjie eenvoudiger maak nie? Nee, Nikodemus, allermins. Hoe minder mense verstaan, hoe beter. Soos ek altyd sê, ons Joodse raad moet altyd 'n tikkie misterie behou. As mense alles weet, gaan hulle later dink dat ons nie meer nodig nie. Baie dankie, Annas. Ek dink dit is belangrik dat ons eerlik is met die volk. Ek weet, julle weet self, daar is baie vrae rondom die Messias deesdae. Jy kan dit maar sê, Nikodemus. Daar is baie mense wat wonder of hierdie Jesus nie die Messias is nie. Ja, en dis sommer nonsens. En ek glo dat Kajafas dit ook so in sy toespraak sal stel. Natuurlik. En ek dink julle gaan veral beïndruk wees met my verklaring van die Daniël profesie. Maar laat ons hoor. Voor die Messias kom sal daar 69 tye van 7 jaar verloop. Dus 476 jaar of 173.880 dae. Gegeewe die inligting van die profeet Nehemia, weet ons dat sodanige bevel op die eerste dag van die maand Nisan in die 20ste regeringsjaar van koning Arasastra uitgevaardig is. Gister het hierdie tydperk verstryk. En soos baie wetsgeleerdes het baie van julle verwag dat die Messias Jerusalem triomfantelik sal binnery en ons finaal van die Romeinse juk sou bevry. Maar helaas het geen Messias sy verskyning gemaak nie. Ek hou daarvan. As die mense eers daai hogere getalle gehoor het, kan jy sê wat jy wil, hulle sal jou glo. Met die gevolg dat die lede van die Joodse raad redelik verdeeld was oor die redes daarvoor. Hoe sê die mense altyd? As daar 10 wetgeleerdes is, sal jy definitief 15 menings hê. Dis sy Kajafas. Ek hou van die humor. Dit wys ook vir ons ander sy vir die gepepel. Sommige sê selfs dit beteken God se woord en God se tye is onbetroubaar. En ander dat God se tye nie ons tye is nie. Maar ek het 'n ander verklaring. Ek dink God het besluit om nie meer 'n Messias te stuur nie, omdat ons nie meer 'n Messias nodig het nie. God is so tevrede met die manier waarop ons die wet onderhou, dat ons nie meer 'n Messias of 'n verlosser nodig het nie. Ja, goed, ek weet, ons staan nog onder die Romeinse juk. Maar God sal ook op sy eie tyd daardie juk finaal verbreek. Bravo, bravo, uitstekend. Ja, dis nou alles goed en wel, maar wat van Jesus van Nazareth? Wat van hom? Wel, hy het gister Jerusalem triomfantelik binnengery. Daar was duisende mense wat palmtakke geswaai het. Wel, hulle verwys selfs daarna as Palmsondag. Palmsondag. Ek dink dis maar net 'n manier van die navolgelinge om mense status te gee wat nie status het nie. Maar ek was self daar. En die mense het van die Olyfberg deur die Kidronvallei tot in die tempel skouer teen skouer gestaan. Hulle het klere en palmtakke voor hom in die straat gegooi en geskree: "Prys God! Geseend is hy wat in die naam van die Here kom." Maar kyk manne, as dit nie status is nie, dan weet ek nie wat is nie. Dis sy disippels wat die mense so opgestook het. Ek weet nie. Hulle is dan maar ongeleerde, eenvoudige mense. Presies, so wat weet hulle? Ja, wat weet hulle? Ons is die wetgeleerdes. Maar hy het dan self gesê, hy is die Messias waarvan Daniël praat. Hy kan sê wat hy wil. Hy bly 'n swendelaar. Ja, en waar het jy nou ooit gehoor dat 'n Galileer die Messias is? Almal weet die Messias kom uit Bethlehem. Maar het jy nie dan nou net in jou toespraak gesê dat die Messias nie meer hoef te kom nie? Natuurlik, ja, maar
As hy sou kom, miskien kom hy nog, dan sal hy beslis uit Bethlehem kom. En so is dit deur die profeet Jesaja voorspel. En jy, Bethlehem, is beslis nie onder die geringstes van Judea nie, want uit jou sal 'n leidsman gebore word, wat vir my volk 'n redder sal wees. Maar hy kom uit Bethlehem. Onmoontlik. Almal weet hy's 'n Galileer uit Nazareth. Nou, dis waar hy groot geword het, maar hy is in Bethlehem gebore. Uit die stam van Dawid. En nie net dit nie, men. Hy het gister Jerusalem op 'n donkievel binnengery. Nes die profeet Sagaria voorspel het die Messias sal doen, op die presiese dag wat Daniël voorspel het. Dis blote toeval. Sy disippels het natuurlik die profeet Sagaria gelees en toe besluit om die mense met 'n slapriem te vang. Ek weet daarom nie. Julle sê dan self, hulle is ongeletterd. Verbeel jou. Hy ry op 'n donkie se rug en nou dink almal hy's die Messias. Ja. Ek ry ook op 'n donkie se rug eenmal in 'n week mark toe, maar ek is nie die Messias nie. Wat van sy wonderwerke? Wat daarvan? Wel, blindes sien, dowes hoor. En in die ander dag, Lazarus het die dood uit opgewek. Waar kom jy daaraan? Almal weet daarvan. Dit blykbaar in Betanië gebeur, laasweek. Sy vriend Lazarus was dood gewees. Maar gister met die intog in Jerusalem, toe was hy daar. Ek het hom met my eie oë gesien. Is jy seker hy was dood? Het hy nie maar net geslaap nie? Hy was 4 dae in die graf. Mense sê hy het al begin ruik. Die mense sê, wat nie die mense? Ons is die wetgeleerdes en hy is die hoëpriester van God. Presies. En die belangrikste vir enige Jood is om die Sabbatsgebod te onderhou. Maar hierdie Jesus verbreek die Sabbat na willekeur. O, hy het geen respek vir die Sabbat nie. Waar kom julle daaraan? Die mense sê so. Ja, hulle sê hy het selfs in 'n sinagoge iemand op die Sabbat genees. En dis absolute minagting van die wet. Is dit regtig teen die wet van Moses om iemand op die Sabbat gesond te maak? Hoe kan jy so 'n vraag vra? Jy's tog self 'n wetgeleerde. Presies. En nêrens in die wet staan dit dat genesing verbied word op die Sabbat nie. Miskien nie uitdruklik nie, maar die wet sê dat die Sabbat daar is om te rus en om iemand gesond te maak is beslis nie rus nie. Maar toe julle hom op daai vraag probeer vastrek, toe vra hy vir julle of dit geoorloof is om jou dier wat in 'n put val op die Sabbat te red. En as ek reg onthou, Anas, was dit jy wat gesê het dat dit nie 'n probleem sal wees nie. Ja, ek weet. Maar wat moes ek sê? Dis my beste bil, ek kan hom nie in 'n put laat vrek nie. Maar is dit nie net so, en selfs belangriker, om 'n mens te help as 'n dier nie? Hang af van watter mense jy praat. As 'n paar mense in my familie wat ek graag in 'n put sal wil sien val. Ek hoop nie pa praat van my nie. Nee, daarom nie. Jy's 'n skoonseun 1000. Maar jy sal met my saamstem dat daar is 'n paar familie van wie 'n mens nie dieselfde kan sê nie. Dis waar, ja. Maar Nikodemus, wat gaan aan met jou? As ek jou nie beter geken het nie, sou ek sweer jy's ook een van Jesus se volgelinge soos wat jy hom nou hier voor ons verdedig. Nee. Ek dink net ons moenie oorhaastig wees om te oordeel nie. Onthou die wet sê dat ons niemand mag beoordeel alvorens ons nie na hom geluister het en hom 'n billike kans gegee om sy kant van die saak te stel nie. Dit kan hy in aanhouding sê. Want as hierdie Jesus aangaan soos hy nou aangaan, sal daar môre en oormôre 'n oproer onder die volk wees en dan sal die Romeine soldate stuur om dit uit te sorteer. En is in elk geval beter dat een mens sterf in die volk se plek as dat die hele volk verlore gaan. Waarvan praat julle? Ons het iemand gekry om Jesus te verraai. Verraai? Wie? Een van sy disippels. Ja, so ons beter wegwees. As ek klaar is met my toespraak by die tempel, het ek 'n afspraak met hom. Wie? Die disipel? Ja. Het jy die 30 silwerstukke? Natuurlik.